Josua 24 van vers 14 af. Vrees dan nou die Here en dien hom in oprechtheid en waarheid en verwijder die gode wat jullie vaders gedien het oor kan die Eufraat en in Egypte en dien die Here. Maar als dit verkeerd is in jullie oor om die Here te dien, kies dan vandaag voor jullie vandaag wie jullie wil dien. Of die gode wat jullie vaders daar oor kan die Eufraat gedien het, of die gode van die Amorieten in wie se land jullie woon, maar ik in mijn huis, ons, zal die Heere dien. Toe antwoord die volk en sê, het is ver van ons dat ons die Heere zou verlaat om ander gode te dien. Want die Heere onze God, dit is Hij wat ons en ons vaders uit Egypteland en die slavenhuis uit laat optrek het, en wat voor ons oor hier die groot tekens gedoen het, en ons bewaar het op die hele pad wat ons gegaan het en onder al die volken waar ons dwars deur getrek het. En die Heere het al die volken van die Amoriet, die inwoner van die land, voor ons uitverdrijven. Ook ons zal die Heere dien, want Hij is onze God. Maar Josua het vir die volk gesê, julle kan die Heere nie dien, want Hij is een heilige God. Hij is een jaloerse God. Hij zal jullie oortreding en jullie sondes niet vergeven. Nie. Als jullie die Heere verlaat en vreemde goede dien, zal hij jullie weer kwaad aandoen en jullie vernietig nadat hij aan jullie goed gedoen het. Toe sê die volk vir Josua, nee, maar ons zal die Heere dien. Daarop sê Josua aan die volk, jullie is getuies teen jullie zelf, dat jullie voor jezelf die Heere gekies het om hom te dien. En hulle sê, ons is getuies. Verwijder dan nou die vreemde goede wat onder jullie is en neig jullie hart tot die Heere, die God van Israël. Daarop sê die volk aan Josua, ons zal die Heere, onze God, dien en naar sy stem luister. En op die dag het Josua met die volk een verbond gesluit en vir hulle insetting en recht vastgestel in Sichem. En Josua het hierdie woorde in die wetboek van God geskrywe en een groot klip geneem en die daar opgerig onder die eikenboom wat by die heilige plek van die Heere is. Toe sê Josua aan die hele volk, kyk, hierdie klip sal een getuie teen ons wees, want hy het al die woorde van die Heere gehoor, wat hy met ons gesprek het, en hy sal een getuie teen julle wees, sodat julle jul God nie verloor nie. Toe het Josua die volk laat gaan, elkeen na sy erfdeel toe. Net tot daar, mag die Heere ons vanavond sien, die verlichting van die Heilige Geest, dat hy die woord vir ons in ons harte sal oopbreek, dat ons harte brandende sal wees, soos die twee immersgangers gesê het, toe die Heere vir hulle die woord oopgebreek het. Nou, ons gaan vanavond aan, ons is nou vanochtend gekom by die intog in Kanaan, en die krisis wat dit genoem word, hoe die Heere met hulle gehandel het, en dat die leeroverste van die Heere gekom het, om nou verder voor hulle uit te trek en vir hulle te lei en begelei hier in die land wat hulle nou betree het. En hier is twee sake wat ons graag aan u wil oordra, twee onderwerpe onder hierdie later deel van die intog. En dit gaan oor die, soos ons vanochtend gesê het, oor die proces van heiligmaking. Daar is 'n krisis van heiligmaking, hierdie krisis oomblik waar ek aan geloof my voete in die water moet sit en deurtrek op die woord van die Heere en die land ingaan om die land in besit te neem. Maar dan is mens nou nie 'n afgooitjie nie. Dan is jy nou nie 'n heilige, soos die Romeinse kerk maak om van jou borsbeeldjie daar in die muur op te sit en jou tot 'n heilige te verklaar. Jy is nou iemand wat bo ander uitgestyg het en jy is beter as ander nie. Dit is nie waar oor dit gaan nie. As die Heere vir ons door genade in die geloof in hierdie land ingeleid, dan het die Heere een plan met ons, het ons gesien, maar nou is daar een pad wat ons moet loop, een proces waarin ons moet toeneem in die genade. Ons het vanochtend verwijs na die definitie wat ons kerk geformuleer het in ons leerstelling oor heiligmaking. Dit is een proces wat begin by die wedergeboorte,
Wanneer die Heilige Geest in die hart kom woon, daar by die uittocht uit Egypte, die verlossing uit die wereld, wanneer God my redder, my verlosser word. Vandaar waar die Heilige Geest in die hart kom woon, begin die Heilige Geest om my op hierdie weg te lei. Die Heere onderrig my in sy woord, dat ek hierdie pad sal loop, wat ek dan nie recht krij nie. Meer mislukkings, meer neerla as oorwinnings. Ek denk ons het gemis in die aantekeninge, maar u was daar staan dat ek denk hulle 10 keer die Heere geterg. 3 oorwinnings gehad, 10 keer het hulle die neerla gelei. Meer neerla as oorwinnings. Maar tot by hierdie krisis oomblik, waar die Heere vir my in die land inbring, waar ek daar die finale ja vir die Heere sê, daar die finale oorgawe om my wil achter te laat en die wil van die Heere te lewe, my lewe aan die Heere algeheel oor te gee, dan begin die proces eindelijk eers vorder. Nou, dit wat die Heere my onderrig het en geleer het, wat ek nie kon nie, dit kan die Heilige Gees, as hy beheer van my lewe oorgeneem het, kan hy my daarin lei en my leer en die skrifte vir my oopbreek, die licht laat opgaan, die licht laat deurbreek in my hart en lewe, sodat die Heere sy dieper en dieper en dieper werk in my lewe kan doen. So dis 'n proses wat begin. Ons het gesê vanoggend dat die ding van gearriveerdheid is 'n ding wat baie skade gedoen het aan die boodskap van heiligmaking. Want mense het gedink, as jy die krisis beleef het, dan is jy nou 'n heilige. Dan is daar niks meer verder vir jou voor nie. Nou het jy die einddoel bereik, die toppunt bereik. Jy het gearriveer. Jy is nou so hoog en so ver as wat jy kan kom, wat het nie is nie. Jy het dood eenvoudig inbeweeg op hierdie pad waar die Heere vir jou lei en leer dat jy kan groei in hierdie lewe van volwassenheid. 1 Johannes 3 vers 2 het ons vanochtend ook na verwys, wat die Heere sê, ons is nie aan hom gelyk nie, en in hierdie lewe gaan ons nie aan hom gelyk word nie, maar ons gaan eers dan aan hom gelyk wees, wanneer ons hom sien soos hy is. Daar die dag wat ons hom van aangesig tot aangesig gaan sien, dan gaan ons aan hom gelyk wees. Maar intussen is dit 'n proses van groei, van altyd toeneem. Oorgawe is nie 'n einddoel nie. As ek hierdie krisis oorgawe gedoen het, beteken dit nie, nou dat ek die toppunt bereik, nou sal niks verder vir my voor nie. Inteendeel, dis die begin van hierdie oorwinningslewe, van hierdie lewe van oorgawe. Dis 'n selfverloonende gemeenskap met God, waar ek, soos Johannes gesê het, ons baie keer al verwys het, ek minder word, hy meer word. Dat hy al meer in my lewe gesien sal word. Dat Christus al voller gestalte in my kry, dat hy al meer sigtbaar in my lewe sal word. Daarom het die Heere vir die volk ook gesê, in Eksodus 23 en later weer, hy gaan die vyande, wanneer hulle in die land ingekom het, gaan hy die vyande nie in 1 jaar voor hulle verdryf nie. Dit gaan tyd neem, dit gaan lang vat, en hulle moet stuk vir stuk die land oorneem. Stad vir stad moet daar die land ingeneem word. Dit is 'n proses van oorgawe, van oorwinning in die Here. Hy sê, ek sal hulle so langsamerhand voor jou uitverdrywe, totdat jy vrugbaar word en die land beerwe. Jy groei in Christus. Hoe meer hy gestalte in jou kry, hoe meer vrug van die Heilige Gees kom daar in jou lewe, en hoe meer word jy soos hy, maar jy groei op en om, en hy word meer sigtbaar, en jy al minder sigtbaar. En dan een ander ding wat ons dan juist voor moet waak, is wanneer die Heere vir ons gebruik, ons net te sien by die oorwinning oor Jericho ook, wanneer ons sukses gehad en vrug in ons lewe gehad het, dan is die eerste een wat ons kom komplimenteer, die Satan. Hy kom klop ons op die skouer en sê, jong, jy het hom nou mooi gevorder, jy het hom nou goed gedoen tot hierso. En jy weet nou eintlik al hoe, en uiteindelik gaan jy minder op die Heere vertrou, meer op jouself vertrou, want die duivel wil jou groot maak. Hy wil nie dat Christus groot gemaak word in jou lewe nie. So daarvoor moet ons oppas, en dat ons nou van harte begin, om daar die tydlose waarhede, wat Christus van die berg Sinaï af, reeds vir die volk geleer het, om dit uit te leef, en meer uit te lewe. Ons moet op die plek kom, weet, discipline is deel van die lewe, maar in hierdie onvolwasse lewe, in die woestyn,
kom die discipline van buiten af. Ik word gedisciplineerd van buiten af. Maar daar die discipline, soos met volwassenheid, weet een kind, as die klein is, word gedisciplineerd. Maar wanneer mens volwassenheid, mondigheid bereik, is die veronderstelling dat daar die discipline steeds daar sal wees. Maar dan kom het van binnen af, niet van buiten af nie. Ander hoef jou niet te disciplineer of jou terecht te wijs nie. Maar hier binnenkant weet jij, want die Heilige Gees het beheer van jou leven geneem en jy weet en jy leer om naar sy stem te luisteren en te doen wat hij wil hê. Die wet van die Heere, sê die Heere ook vir ons, moet in julle hart wees, Deuteronomium 6. Nie in Moses en Josua nie, dis wat in die woestijn gebeur het. Hulle was die mense wat die wet van die Heere gedra het en uitgedra het en die volk daarvan bewus gemaakt het. Maar binnen in die hart, dit het net hulle eie selfbelange, dit is waarom dit gegaan het. En nou in volwassenheid, in mondigheid, met daar die discipline van binnen afkom, en dat de mens die woord van God gehoorzaam, daar die dingen wat die Heere vir die volk geleer het, ook daarbij Sinai, dit moet deel van ons leven word. In plek van daar die eie sinnigheid, wat my leven verongeluk, met die leeroverste van die Heere nou my leven beheer. Moet nie dink, ons het vroeger daarna verwijs, so 2 weke wat gelede, as ek reg onthou, moet nie dink daar so ding, dat jy jou eie wil doen nie. Dus of jy doen die wil van die duivel, of jy doen die wil van God. Die duivel mislei jou, hy flous jou. As hy jou ontmoedig om die wil van God te doen, dan laat hy jou dink, jy doen wat jy wil. Maar eindelijk, hy is een mensenmoordenaar van die begin af, hy staan in die waarheid nie, jylle kan nie doen wat jylle wil nie, jylle doen die wil van jylle vader, die duivel. So om dan aan die leeroverste van die hemel getrouw te word, te luister, te groei en toe te neem, om hierdie erfenis in besit te neem. Nou die Heere gesê, elke plek waar jylle voetsool optrap, dit word hulle praktiese besitting. Ons sit nie op een leunstoel, en die Heere doen al die dinge vir ons, en ons kyk maar net hoe groei dinge, en hoe vorder dinge, en hoe goed gaan dit nie. Dit is een stryd wat gestry word, dit is een pad wat geloop moet word, dit is voete wat in beweging moet kom. Ons moet op die woord van die Heere, nie ons eie belang, ons eie gedagtes nie, maar op die woord van die Heere moet ons daar die pad beginne loop. Nou, ons het vanochtend gesien dat van hoofdstuk 1 tot hoofdstuk 5 vir ons die intog beskrywe, wat dit alles by ons, wat die wese daarvan is. Nou kom ons in die volgende paar hoofdstukke van hoofdstuk 6 tot hoofdstuk 12. Nou, as ons hier so sien, hoe dat ons hier gelei word in die lewe van oorwinning, om die oorwinning te behaal en van oorwinning tot oorwinning te gaan, nie van neerlaag tot neerlaag nie. Hoe werk dit? Die Heere gee vir ons baie insig, baie leiding en lig in die woord. In die eerste plek, wanneer ons voor een probleem kom, die eerste hoofdstuk word genoem die triomf van geloof. Hoe dat geloof vir ons, hoe ons in geloof van oorwinning tot oorwinning gelijk kan word, die triomf van geloof. Die eerste ding is, soos toe hulle by Jericho gekom het, wanneer ons een probleem kry, onthou, in die woestijn was het ek self wat die probleem was. Ek het die stryd met myself en binnen myself gehad. Hier in die land Kanaan gaan dit oor die vijande wat die naam van die Heere besoedel en beswadder, wat die Heere terg, wat uit daar die land moes uitkom, so dat die volk daar gevestig kan word om die werk van die Heere te doen. Dan kom ek voor hierdie vesting te staan, voor hierdie vijande te staan. Hoe werk dit nou? Hoe gaan ons nou by oorwinning uitkom? Die eerste is, ons moet die woord van God vind, die wil van God in sy woord vind. Wat wil God? Nie wat wil ek, en nou vraag ek die Heere om my te help, dat my wil uitgevoer word nie. Maar ek soek die wil van die Heere in sy woord. En God het gesê, hierdie stad moet val. Hierdie stad moet ingeneem word. Die tweede stap, as ek die wil van God gevind het in sy woord, is die tweede stap om daar die opdrag en wil van God te gehoorsaam, onvoorwaardelik en stiptelik. Ons nie die tyd nou om
elke deeltje deur te gaan nie, maar as jy onthou nog van die sonnagskool tyd af of ander kere wat jy dalk die woord gehoor het, die Heer het vir die volk gesê, hulle moet elke dag om hierdie stad trek, sonder een woord, sonder een trompet wat skal, sonder een leeroverste wat nou ergens een breek in die muur gaan slaan of wat ook al, dood eenvoudig, loop om die stad, môre, loop om die stad, oormôre, loop om die stad. Klink dit vir die sinvol? Dit klink een bykie tydmors, nee? Hoe kom nou, wat is nou hier eintlik aan die gang? Maar God leer hulle om sy woord stiptelik te gehoorsaam. En die sewende dag, as ek reg onthou, nee, toe moes hulle 7 maal omloop, en toe die trompette blaas, en toe gee die Here die stad in land. En weet jy, so kosbaar, daar die mure val in mekaar, hy sak weg in die grond. En dit is nodig, ek dink, het doen die Sarel voor die week al, wat het gesê het, wat by my vastgehaak het, hulle het nie nodig gehad om oor die murasies te klim nie. Die mure is weg. God het dit weggevat. Sou dit gebeur het, as hulle op dag 4 probeer het, of dag 5? Nee, stiptelike gehoorzaamheid. As ek dan daar die woord gehoorzaam, dan staan ek op daar die woord. En eer God my voorbaat, om dan te doen, soos wat hy gesê het, en hy gee die oorwinning. Maar nou, in hierdie geloofslewe, nou kan ons dink, dis nou oorwinning al die pad, tot die eind toe, tot die dag wat ek die graf betree, of die Here Jesus ons kom haal. Dit is ongelukkig nie so nie, maar daar is 'n siele vyand, daar is 'n Satan, wat die werk van God haat, die verwoester, en hy probeer op enige manier om die werk van die Here te verijdel. En die Here leer ons deur dit wat gebeur. Die volgende hoofstuk 7, sê vir ons dat geloof is tydelik kragteloos. Hierdie kragtige oorwinning is in die volgende hoofstuk, is dit weg. Wat het gebeur? Die kinders van Israel het hulle vergryp aan die bangoed, want Achan het van die bangoed geneem. God het gesê, niks, die buit is nie julle sin nie. Julle mag nie daarvan neem nie. Dit gaan om Godse saak. Dit is nie julle wat in oorlog maak en julle word ryk nie. Dit is Godse saak wat moet aangaan. En Achan het daar die geheime kompromie met sonde gemaak, en dit het geloof kragteloos gemaak. Wat gebeur? Hulle vlug vir Ai. Jericho se mure sak in die grond weg. En Ai, hulle sê, nee, hulle is so oorboedig, nee, ons is nou so gekonfyt, en ons weet is so van oorwinning, die hele volk hoef nie eers te gaan nie, sommer net so klein groepie van ons kan gaan, en hierdie ouens net so, soos een mens deur botter val hulle, en ons vat hierdie stad ook. Nee, ons kan nie Godse planne oorneem, ons kan nie op ons manier werk, en allermins kan ons sonde toelaat. So as die enigszins in hierdie pad van oorwinning in die land sonde in die lewe toelaat, geheime kompromie aangaan met die Satan, toelaat dat hy jou mislei, dat hy jou op die skouer klop, want dat jy eer vir jouself neem, dat jy van die buit vir jouself neem, gaan God sy hand onttrek. Die leeroverste, die Heilige Gees se leiding, werk nie oor sonde nie. As daar sonde is, dan trek hy terug. God en sonde is nie maats nie. Dit kan nie saam op dieselfde pad loop nie. En toe hulle nou hierdie vreeslike mislukking lei, toe is hulle so teleurgesteld en radeloos. Kijk, dit was so goed hier by Jericho. Ons het gedink al die pad vorentoe. En hierdie verskriklike neerlaag. En ek dink, as ek reg onthou, ek nie weer gaan kyk nie, maar 18.000 of hoeveel mense het gesterf. 'N klomp mense wat gesterf het as gevolg hiervan. En die teleurgesteld kom hulle hou vir ootmoedigingsbid hier. Het so jammer dat kinders van die Here baie keer ook dink, nee, ons moet ons nou vir ootmoedig. Maar hulle kyk nie na die sonde nie. Hulle kyk nie hoe die wêreld ingedring het. Al die dinge wat die Satan al reg gekry het, wat gemaak het dat die leeroorste sy leiding onttrek nie. Hulle hou vir ootmoedigingsbid hier. Vra Here, hoe kan u toelaat? Wat sê die Egiptenare? Hulle het mooi gehoor toe die stad val,
Maar wat nou, hier so by AI, nou kan hulle lag. En hulle kan sê, nee, maar kyk, hoe gaan het met die volk? Hulle het gedink hulle is so wonderlik, en toe is dit toe nie so nie. En God kan nie oor sonde werk nie. Met sonde is daar net een uitweg. Dit moet genadeloos hanteer word. Dit moet uitgelewer word. Daar moet van ontslaag geraak word om die leiding van die leeroverste te behou. So, onthou in hierdie geestelike lewe, as jy hierdie deurtocht deur die Jordaan gedoen het, as jy ingegaan het in die krisis van heiligmaking ondervind het, dat jy voete in die water gesteek het en deurgegaan het, sê ek gaan deur, Jesus, ek gaan deur. Onthou, vir die oorwinning, die woord van God, en bou daarop, gehoorsaam dit, staan daarop. Moet nooit sonde toelaat nie. Sonde, gee aan die duivel geen plek nie. Maar die Heer is so genadig, dit bly toe nie daar nie, maar die geloof word herstel. In die volgende hoofdstuk, Josua 8, toe sê die Heer vir Josua, wees nie bevrees of verskrik nie, toe hulle die sonde hanteer het, Achan gestenig is, en al die bangoed gevind is, en ja, eintlik iets kostbaar wat ons net daar ook moet noem, dit nie hier so aan die geskrif nie, maar toe Josua vir Achan, toe hy nou met die lot aangewys is, en hy kom staan hier voor Josua, hy is klaar aangewys as die skuldige, maar hy gooi hom nie dadelijk met klippe dood nie, wat sê Josua vir hom? Gee aan die Heere die eer, en sê wat het jy gedoen, die lot het hom aangewys, maar hy moet bely, hy moet erken, wat hy gedoen het. En belydenis beteken eintlik, sê hulle, om saam te stem met God. Die Heere sê, dit is sonde. As ek nie wil buig nie, dan weerspreek ek die Heere. Ek stem nie met hom saam nie. Ek praat teen hom. Ek sê, hy sê dit is sonde, ek sê dit is nie sonde nie. Maar om te bely beteken, ek praat saam met die Heere. Ek stem saam met die Heere. Hy sê dit is sonde, en ek erken, Heere, dit is sonde, en dit moet hanteer word. Maar dan die geloof wat herstel is, na die sonde hanteer is, toe sê die Heere, nie, vat net een klein klompie mannetjies nie, die Heere sê, neem al die weerbare manskappe met jou saam, en maak jou klaar, trek op na Ai, en dan sê die Heere, kyk, ek gee die koning van Ai, en sy volk, en sy stad, en sy land, in jou hand. Die belofte van die Heere, waarop hulle kan staan, en wat hulle kan deurvoer. Dan hoofstuk 9, een ander struk wat vir mens op die pad, die geestelike weg voorleg, en dit is dat een mens van jou waakzaamheid beroof kan word, hoofstuk 9. Die vijande, die mense in die land het dan gehoor, hier is moeilikheid op pad, die Heer is besig, die stede word verower, en die volk maak vordering met rasseskrede. En toe kom Gibeon, hulle kom na Josua toe, en vers 4 sê, hulle het met lis gehandel. Hulle het mislei, hulle het een wanvoorstelling gemaak. Hulle kom by Josua en die oudstes, met versluite wijnsakke, gelapte skoene, hulle brood van hulle padkos was droog, versluite kleren, en al daardie dinge, en hulle sê, ons kom van een ver land af, maar hulle kom net oor die wild. En hulle sê, nee, maar ons het gehoor, die Heere is so met julle, en ons wil ook die Heere vrees, ons wil saam met julle ook nou die Heere aanbid, en wat ook al. En Josua en die oudstes val vir die lus van die Satan. Hulle sê, hierdie manne, hulle story is so oortuigend, elke ou kan met een stok voel, hierdie ouwens praat die waarheid. Ons hoef nie eerst die Heere te vraag, Heere, wat hiervan, hoe moet ons maak met hierdie mense, met hierdie aanslag wat hulle, of hierdie aanbod wat hulle meekom nie, sonder om die Here te raadpleeg, sluit hulle een verbond met hierdie mense. Nou in ons dag gebeur het ook baie in die kerklike en godsdienstkringe, dat mense by jou kom met mooie stories en vertel van openbarings en van die Here dit vir my gewys, of die Here het my hierdie bediening gegee, of die Here dit vir my gesê en dat gedoen, en ons wil graag met julle saamgaan. Ons wil graag met julle saamwerk. En ons moet maar die Heere raadpleeg. Weet, daar is so baie sulke dinge wat mense al beleef het. Ek het by baie geleenthede al met mense te doen gehad, ander kerkgroepe en so aan, wat die mense respect het vir hulle stand wat hulle inneem. Maar ek weet ook
die besondere boodskap wat die Here aan hierdie kerk toe vertrou het. Dit werk nie met alle kerke nie. Nie almal val hierby in nie. En as ons ander groeperinge met hulle interpretatie, hulle verstaan van die skrif toelaat en hulle begin al meer word, dan gaan het naderhand soos met daai klomp vreemdelinge wat saam met die volk uitgetrek het uit Egypte land uit. En hulle het naderhand die volk op het dwaal weggevat. Ons moet waak dat ons nie deur die Satan wat kom as die engel van die lig, dat ons mislei word en dink dis die Here. En het was toen nooit die Here nie. Dit was een wat om voorgedoen het. Daarom sê die skrif vir ons, op hierdie pad van heiligmaking, op hierdie proces van heiligmaking, van toenemende genade, moet ons versigtig wees soos die slange, en opreg soos die duif. Versigtig. Moenie elke story glo wat by jou aankom nie. Toets dit aan die woord. Vra die Here en wees opreg soos een duif. Ek soek die wil van die Here. Ek wil doen wat God wil hê ek moet doen. Dan die volgende hoofdstuk, die al oorwinnende geloof, hoofdstuk 10. Toe hierdie Gibeoniete, toe hulle nou slinks hierdie verbond met die volk gesluit het, hoor die ander stede, ander volksgroeperinge in die land, hierdie ouwens het ons onderkruip. Hulle het ons hier gesidestep, hulle het ons een kant geskuif, hulle het nou hulle self, hulle toe dinge beveilig. En toe kom hulle teen mekaar, by mekaar, en hulle sê, ons gaan hierdie klomp Gibeoniete, ons gaan hulle vernietig, ons gaan hulle gee wat hulle verdien. Toe kom Adonisedek van Jerusalem, toe hy hoor dat Ai net soos Jericho verslaan is, en dat Gibeon een nog groter stad, dat hy met hulle een verbond gesluit het. Versamel hy 5 ander stede by hom, saam met hom, Adonisedek, en hulle trek op na Gibeon, om Gideon bykie recht te snoei, dit bykie recht te help en terug te bring na die aarde toe. Maar die Here treed toe, die Here gebruik hier die onheil wat die Satan beplan het, toe die volk terugkom na die Here toe, gebruik die Here juist hier die ding van die Gibeoniete, om een geweldige slag te slaan. Die Here omskep hierdie mislukking in een groot triomf. Want nou het die Here in plek van dat die volk stad vir stad vir stad moes gaan verower, kry hy hier 5 stede by mekaar in een groot groep. So met ander woorde, 5 stede op een slag wat hanteer kan word. En die Here gee so groot, en dit moes natuurlijk dan nou een redelike groot story gewees het, want die Here het toegetree en hy die son laat stilstaan. Terwyl hierdie slag gelewer word, terwyl Josia en die mense hierdie 5 konings wat samengekom het, terwyl hulle oorwin, en die oorwinning behaal oor hulle. Die Here tree toe en die Here werk met krag. So, oppas dat jy nie mislei word nie, maar soek die Here en hy gee een groter oorwinning. En toe hierdie middelgroep verslaan is, lees ons in hoofdstuk 10, dat die aanslag suidwaarts gerig word, want nou is daar een wig in die land in. Nou is die noorde klomp, is hulle een kant en die suide klomp is die ander kant. Hoofdstuk 10 hanteer hulle die suidelike groep en hoofdstuk 11 die noordelike groep. En oorals gaan die Here saam en hy gee die oorwinning. Hoofdstuk 12 som al die gebeure op en al het die vijand watter alliansies saamgestoor en saamgetrek. Hulle mag is verbreek. Die Here lei van oorwinning tot oorwinning. As ons sy woord neem, sy woord soek, sy wil soek, en dit gehoorsaam, daarop staan, ons waak teen sonde, sonde mag geen plek hê nie. Waak teen die misleiding van die Satan, dat hy jou nie in een struik inlei, en jou dinge laat besluit en doen, en alliansies vorm, wat nie van die Here is nie. En dan gee die Here oorwinning op oorwinning. 1 Johannes 5 vers 4 sê, dit is die oorwinning wat die wereld oorwin het, namelijk ons geloof. Dit is dan die volgende deel, na die intog, dan hierdie deel van die verovering van die land, die veldslaal wat gelever moes word om die hele land te verover, om al die vijande te verslaan. Maar het hou ook nie daarop nie, daar is nog een facet, en dit is dat die land verover moet word, of beset moet word, dat het bewoon moet word.
Nou, Paulus skryf Efesiërs 6 vers 10, daar by die wapenrusting, hy sê, eindelijk my broeders, word krachtig in die Here. Ons wil die land oorwin, maar ons moet ook nou steeds groei en toeneem in die genade. Word krachtig in die Here en in die kracht van sy sterkte. Ons wordt nooit in onszelf sterk nie. Dit gebeur in die wereld. Ons vanoggend gesê het, daar moet jy jou naam maak, jy moet jou plek afpen, jy moet iets word, jy moet iemand word. Maar hier is dit die Here wat groot word, in die kracht van sy sterkte. Want, als zo ons in ons kracht sterk word, gaan ons dan nie iets recht krijgen. Nie. Want, ons worstelstrijd is niet tegen vlees en bloed nie. Daarom gaan jouw kracht niks bereik nie. Maar ons worstelstrijd is tegen die overhede. Dit is waarom dit gaan hier in die land Kanaan. In die wereld waarin die Heere ons geroep het, waar hy ons wil gebruik. Tegen die machte, tegen die wereldheersers van die duisternis van hier die eeuw. Tegen die bose geeste in die lucht. Die Satan met sy bose geeste, wat mense inspireer, wat al die verderf en roverij en moord en wat ook al, wat dit bedrijf en dit bevorder, tegen die bose geeste in die lucht. Daarom, neem die volle wapenrusting van God op, zodat jylle weerstand kan bied in die dag van onheil, en nadat jylle alles volbring het, hierdie prachtige woorde, staande kan bly. Een Engelse vertaling sê, after fighting to the end, you will still hold your ground. Veg tot die einde toe. Die vijand wil die grondgebied terugwen. Hy wil ons verdryf, hy wil ons in die hoek kry. Maar die Here sê, ons kan veg tot die einde toe en ons terrein behou. Ons kan vaststaan tot die einde toe. Die Here het daarvoor gesorg, dit hang van ons af, of dit gaan gebeur of nie. Dan die besetting van die land waar we ons dan kom. Daar is een paar tekstverse wat ek later ingebring het, wat nou hier aangeteken is nie, maar Rigters 2 vers 6 en Deuteronomium 11 vers 8 en 9 en so meer, Josua 13 vers 1 sê ons hier, toe Josua oud en ver op sy dae was, het die Here vir hom gesê, jy is oud en ver op jou dae, daar het nog een baie groot stuk land oorgeblei om in besit te neem. Nou, dit praat nie teen Josua 11 vers 23 nie. Daar het die Here gesê, die hele land is ingeneem in het gerus van oorlog. Josua 11. Nou kom hy in Josua 13 en sê, een groot stuk land het oorgeblei. Dit beteken nie dat het een land is wat nog verower moet word nie. Maar het beteken daar die land wat verower is, moet nou beset word. Moet nou bewoon word. Hulle moet elke deel, hulle voetsool gaan trap op elke deeltje van daar die land en dit gaan bewoon en bewerk tot heil. Daar is een groot stuk land om in te neem. Die beslissende slag is gelever, maar nou moet daar die veroverde gebiede met tyd beset en bewoon word. Ons moet ons vestig in die heerlijkheid van die Here, wat hy vir ons uitgewerk het in die kruis. Efesiërs 3 vers 1 of 1 vers 3 sê, geseend is die God en Vader van ons Here Jesus, wat ons geseën het met al die geestelike seëninge in die hemele in Christus Jesus. Hy het ons geseën met alles. Hy het vir ons aan die kruis alles bewerk. Tot ons beskikking. Hy het die Heilige Gees uitgestort om vir ons te lei. Hy het die woord vir ons gegee. En die Heilige Gees wil ons in die woord van God lei, dat ons toeneem in die genade, dat ons daar die seëninge wat ons in hom het, dat ons dit beerwe, dat ons dit beleef, dat ons dit bewoon. Hy het die oorwinning behaal. Alles is daar, maar ons moet prakties ons voetsool daarop sit. Ons moet dit gaan belewe wat hy vir ons bewerk het. Dit bring ons dan in die volgende plek by die toe-eiening van die geloof. Baie kostbare gedeelte van Josua 13 tot 19 beskryf hy die verdeling van die land tussen die 12 stamme. Hy sê in vers 13, hoofstuk 13 vers 7, verdeel dan nou hier die land as erfdeel. Die land het bestaan uit bergachtige streke, ander woestijnachtig, ander naby die see, ander vrugbare verleie en so meer. Sekere dele was meer geskik vir veeteelt,
ander vir saaierij, ander vir vrugteboorde en so meer. Sekere dele was meer beskut, ander dele was meer oop vir aanslae van die vijand, meer kwetsbaar. Hoe dit ook al sy, elke stam het nou een deel van hierdie land wat aan hulle toegekend word, zodat elke stam tot voordeel van al die andere stammen, tot voordeel, misschien toch van die hele volk, hier zou leven, die plek bewerk, sy opbrengs leeft hier. Die land wat oorloop van melk en honing, die wijd uitgestrekte land, om dit te bewoon en dit praktisch so te bewoon, dat het tot allemaal sy heil en voordeel sal wees. Dat allemaal daarby sal baat. Want dit is waarvoor die Heer hulle daar het, en ook dat sy naam uitgedra sal word. Nou, behalwe dat Moses en Aaron hierdie uitdeelwerk gedoen het, sê die Heer ook vir ons, dat hy die land deur die lot verdeel het. So is twee dubbele hantering. Hulle het uitgedeel, maar God het deur die lot ook bepaal wie kry watter deel. Genesis 49 lees ons ook, toe Jakob sy seuns geseën het, die 12 seuns, het hy hulle onderskeie karakters, hulle eienskappe, die wat bietjie harder type van geaardheid gehad het, die ander wat sagter was, die ander wat vir hierdie doel beter en die ander vir ander doel beter, daar was 'n onderskeid, daar was 'n verskeidenheid gewees in hulle karakters. En dit speel hiermee ook saam, hoe die plekke wat hulle uiteindelik geërf het, wat aan hulle toebedeel is. En nou kom Paulus en hy sê vir ons, onthou jy, in die begin het ons baie genoem, ons wil het weer en weer noem, hierdie dinge is opgeteken vir ons op wie die eindes van die eeuwe geval het, tot ons lering. So, dit wat die Heere hier met die volk gedoen het, is ook wat hy met ons wil doen hier in die land, as ons die land betree het, dat ons elkeen sy deel sal bewoon en bewerk, dat ons tot die beveiliging van die hele kudde, die hele gemeente, sal optree en sal lewe, dat elkeen sy plek sal vul, sy plek sal volmaak. Ons word nie robotte dat allemaal dieselfde is nie, maar ons het verskillende geaardhede, verskillende karakters, verskillende aard, en die Heere wil ons elkeen gebruik in die context waar hy vir ons geplaas het, waar hy vir ons nodig het. Nou kom ons kyk dan nou vir oomblik na 1 Korintiërs 12. Daar skryf Paulus, hy wat sê, hierdie dinge is opgeskryf vir ons, tot ons lering. Hy skryf nou verder, en hy sê dat die Heilige Gees sy gawes meedeel soos hy wil. Daar by die verdeling van die land, die Here deur die lot ook bepaal, God het uitgedeel. Hier sê hy deel uit soos hy wil, met die oog op wat nuttig is. Nie dit wat ek nou wil hê, ek hou meer hiervan of daarvan nie, maar dit wat die Here nodig ag binne die volk, en hy sê ook verder, Paulus, tot opbou van die gemeente. Elkeen het sy deel om by te dra. Mens kry in ons dag, die afgelope dekades, mense, hulle kom held aan en sê, nee, hulle die gaal of die bediening of wat ook al, en hulle wil nou die rest van die gemeente moet nou inval by hulle, of dit moet nou volgens hulle behoefte opgetree word, of tot hulle voordeel. Die Here sê nie, ons is daar terwille van die gemeente. Baie keer met die kinders in die opvoeding, met die mense op een dag vir hulle sê, onthou, die wereld is nie daar vir jou nie. Jy is daar vir die wereld. Jy het 'n bydra om te lewer. Jy kan nie staan en almal buig voor jou. Almal dien jou, alles doen vir jou wat jy nodig het nie. Ons het 'n verantwoordelikheid. Daarom sê die Here, soos hy wil, hy ken ons, hy het ons gemaak, hy weet ons karakter, ons aard, en hy wil ons salf en toerus, dat ons bydra kan lewer. Hy sê met die oog op wat nuttig is, dit wat iets werd is, wat toevoeg aan die waarde, en hy sê tot opbou van die gemeente. So dit wat die Here aan my toebedeel, is ter wille van die ander. Dan kom hy met die beeld van die lichaam ook. Paulus sê die oog is anders as die voet. Die hand is anders as die oor. Elke deel van die lichaam het sy funksie, tot voordeel van die hele lichaam. My oor kan nie sê, ek het niks met die lichaam te doen, ek kyk na my eie belange nie. Maar die oor is daar, terwille van die lichaam. Die voet is daar, die hand is daar, die oog is daar,
terwille van die hele lichaam tot heil, zodat ons als een lichaam van die Here kan functioneren. Wanneer komt daar problemen in een huwelijk, problemen in een gemeente, wanneer mensen hulle eie wil handhaaf en nie buig onder die wil van God en dat ons saam die wil van God wil doen. Als ik die wil van God wil doen, niet mijn eie wil, niet maar sy wil, en die andere een kom en die wil ook die wil van God doen, nie sy eie wil nie, dan kan ons bij elkaar uitkomen en doen wat God wil hê, wat ons moet doen. So gee die Here besondere aandag dat ons die voorreg het om medewerkers van God in sy lichaam te kan wees. Dan is daar ook die bescherming van geloof. Josua 20 vertel voor ons van die 6 vrystede wat hulle ook in die land moes uitdeel. Die plekke waar iemand wat onbedoeld een doodslag begaan het. Iemand het aan sy hand, wat hy opgetree het, het iemand gesterwe. Dan moes hulle kyk of hierdie ou al een tyd lang een vete gehad het met hierdie man. Was daar al kware gevoelens voorheen? Of was daar nie rede dat mense so kan denk dat hy kwaadwillig opgetree het nie? En dan het die oorstes beslis, maar daar was een plek, een toevlug, as iemand onbedoeld so ding oorgekom het. En dan kon hy behou word, hy kon gered word van die bloedwreker. Maar, dis ook nie een ding, mens kan nie onverskillig wees daaroor nie. Daarom, wat die skrif ook sê, hierdie persoon, as hy dan vrygespreek is, moet hy in die vrystaat bly, tot die jaar wat die hoëpriester sterwe. Dan kan hy eers terug gaan na sy plek toe. Met ander woorde, jou lewe word gespaar, as jy nie bedoel het om kwaad te doen nie. Maar daar is ook gevolge, daar is ook een inperking wat daarmee saamgaan. God beoordeel die gedagtes van die hart en hy sal ook, voorsien ook daarin. Dan is daar een volgende aspect, die instandhouding van die geloof. Dit geloof is nie nou iets wat in die lichaam of wat op een rakkie is of wat ergens gebeur kan word en nou is daar nou nie iets verder oor nie. Die Here het ook die geloof in stand gehou. En daarom het hy die Leviete die plek gegee nie. Al die stamme het dele van die land gekry, waar hulle kon saai, opbrings, bewerk, bome plant, die vrugte oes, wat ook al, waaruit hulle kon lewe. Maar die Leviete, hulle, ja, ons het op een keer gesê, ek dink nou skielik net aan, wat die Johnny Mini senior, die een dochter by die skool, een dag toe die kinders moet sê, wat die ouders doen, wat ze werk hulle doen, toe sê sy haar pa werk by die spoorweë. En sy vertel toe by die huis, en hy vraag toe, hoekom jy so gesê? Sy was te skaam om te sê, haar pa werk nie. Nou, die Leviete is veronderstel om nie te werk nie. Nie werk nie, maar nie ekonomies bedrywig te wees nie. Want hulle moet al hulle tyd wy aan die woord van God. Oor die woord van God buig, om die woord van die Here te bestudeer, om die woord van die Here te onderrig. En daarvoor, en dit was om die geloof in stand te hou, dat ons aan die gang bly. Dink nou maar net, as u 6 maanden lang glad nie by die eredienst kon kom, en die woordverkondiging kon hoor nie, wat gaan van die geloof oorbly? Dit gaan verswak, en het gaan uitrafel. Maar ons het die geleentheid om weer en weer onderrig te word. En hulle taak was gewees, om die verordeninge van die Here en die wet vir die volk te leer. Die tweede ding was dat hulle vir die volk moes onderskei tussen rein en onrein. Die woord van God verkondig dat mense weet wat is bevorderlik en wat is nie bevorderlik nie. Hulle moes ook in die derde plek twispunte besleg. As dinge te mekaar uitloop om die wil van die Here te openbaar of te help om daarby uit te kom. En dan ook in die vierde plek moes hulle optree as boodskappers van die Here. Die profete moes die volk terugroep as hulle afdwaal. Dit was hulle taak wat hulle moes doen. En God het daar die struktuur geskep as aanvulling tot die sentrale aanbiddingsplek om die woord van God te onderrig en die volk op die pad van die Here te hou. Dan het die Here saam met dit ook nog 3 feestye in die jaar ingestel. Ons word plaaslik in die woord onderrig. Maar 3 maal een jaar kom hulle by Jerusalem by mekaar, die hele volk. En dit dien as versterking van die gemeenskaplike basis in die geloof. Het ek onthou in my jong dae, hoor het ek al, ek dink aan een keer net so vinnig,
bij een Bethsan-conferentie, jong predikant, toen daar iemand uit Engeland, een speciale spreker geweest bij een Bethsan-conferentie. En hij verkondigde die boodschap van heiligmaken, soos wat ek in die kerk hoor. En het was mij zo kostbaar om te hoor. Iemand van een ander continent of van een eiland, van Engeland af, verkondigt diezelfde woord als wat hier verkondigd wordt. Het versterkt je. Dit bindt die boodschap vaster in je hart en het ondervang versplintering. Die Heere maak voorzorg dat het in stand gehou word. En dan is daar ook die ware eenheid van geloof. Het gaan oor die 2,5 stammen wat buiten die land gebleven, het, wat die binnen die land wil inkom nie, hulle wil daar vestig. En hulle toe nou later, toe die volk nou gevestig is, en hulle kom achter, nee, maar hier is een leemte, ons bly hierdie kant en die volk bly binnenkant en hulle die altaar, die tabernakel en al die dinge daar, en ons is sonder dit, so ons het een leemte hier. En toe besluit hulle, hulle gaan een altaar bou aan die kant, en toe was een amper oorlog. En toe sê hulle, nee, ons wil nie hier offer nie, ons wil net een symbool hier hê, dat mense kan sien, ons hoort by mekaar. Nou die eindelike ding is maar, hoort by mekaar, hoort by mekaar, nie een kant, en dat het lyk of een symbool oprig, dat het lyk of ons samen is. So die ware eenheid van geloof beteken maar net, dat ons nie eenheid met een kunstmatige teken kan verwesenlik nie. Daar is nie eenheid sonder die kruis van die Here Jesus nie. Alle bloedgewastes is een in Christus, en ons het nie een getuienis altaar nodig om daarvan te getuigen nie. Ware eenheid is op die kruisdood van Jezus gebaseerd in zijn opstanding. En als iemand baie christelijk is en baie christelijk klink, maar die kruisboodskap word verwaarloos, dan voel ik voorzichtig, dan het ek nie behoefte om daarmee aangehaakt te worden. En dan die laatste, die volharding van geloof. Weer als een ongelukkigheid, dat er mee sien dit baie, ek het die afgelopen tijd ook heel wat daarover gedink en is een beetje daarover geskryf ook hier en daar, maar het lyk asof as die Here een groot en heerlijke werk doen, of dit so een geslag of twee hou, en die derde geslag begin af uitrafel, begin afwijk daarvan. En dit is so met ons kerk, dit is so met die met Stellenbosch Universiteit, wat ons baie kostbaar ag en variëren met herlevingstye ook in die enige kerk gedoen het, en ook verder terug, daar is eindelijk baie voorbeelde, die gevaar, dat een mens nie volhard op hierdie weg van toewijding en heiligmaking. Dit gebeur ongelukkig, maar dit hoef nie te gebeur nie. Dit is nie nodig nie. Dit is by die mens waar die fout lê, nie by die Here nie. Die voorsiening wat hy gemaakt het, is genoegzaam. As ons net luister, as ons net terdee luister. So daarom, in hierdie pad van heiligmaking, die proces van heiligmaking, is het levensbelangrijk, dat ons dit in gedachte hou. Ons kan nie verslap nie. Ons kan nie terugval nie. Ek dink maar net, ja, vannig aan hierdie leviete, dat oor die volk, die woord is onderrig, iemand het in die konsistorie gebid, oor die onderlinge bijeenkomst, dat ons nie moet versuim nie. Prof. Cassie Venter, daar by Potsch Universiteit, hy het op een dag gesê, die woorde beteken in wese, ons moet nie mekaar in die steek laat nie. As die ander kerk toe gaan, moet ek hulle nie drop nie, soos die Engelse woord kan gebruik, ne? Ek bly weg, maar hulle gaan. En ek is nie deel daarvan nie. Ons moet mekaar ondersteun en versterk daarin. Maar nou, hier, dit wat Josua sê, daar in hoofdstuk 23, vers 6 en vers 7, vers 8 tot 11, eerste ding, leef zorgvuldig volgens die woord van God. As jy op die pad wil bly, bly by die woord. Die woord is die waarheid, hy het die waarheid, en die waarheid maak vry. En dit is nie soos die wereld doen nie, maar Christus doen dit op 'n besondere manier. Die tweede ding, 'n voortdurende afskei van alle bewuste vorms van kwaad. Moenie sag word teenoor die wêreld of teenoor die versoekings van die Satan, en dat ons geleidelik meer en meer toelaat. Hy werk baie effektief en hy is baie geduldig ook. Hy sal oor jare werk om jou tot 'n val te bring of jou tot afval te bring. Moenie enige bewuste vorm van kwaad toelaat nie.
En in die derde plek, klem vast aan God met die suiverste liefde van hart. Jy moet die Heere lief hê, onthou die wet, die samenvatting. Jy moet die Heere jou God lief hê met jou hele hart, en met jou hele siel, met al jou kracht, met jou hele verstand. Dit is uiters noodzakelijk. As ons die Heere lief het, sal ons hom nie bedroef nie. As ons hom lief het, sal ons nie agterom wegdraai nie. Johannes sê vir ons, want dit is die liefde tot God. Hoe toon ek my liefde aan God? Dat ek hom werkelijk lief het. Dat ons sy gebooie bewaar. Dat ek lewe volgens sy woord. Ek nie afwyk van sy woord nie. Dit is hoe ek my liefde teenoor die Heere betoon. En sy gebooie is nie swaar nie. Weer is swaar as ek nie lief het nie. Maar as ek lief het, dan is geen opoffering te groot nie. Dit is nie nodig dat ons ooit langs die pad uitsak nie. Ongelukkig gebeur het weer en weer en weer. Maar dit is nie nodig nie. God het vir alles gesorg. Ek denk aan daardie boek, ek het hom ongelukkig nog nooit gelees nie, maar Wylou Dominee Wese Belang, baie keer al na die boek verwys, die titel van die boek wat hy geskryf het. En hy is iemand wat hierdie boodskap lief gehad het. Ek het 'n onderhoud met hom kon voer, terwyl hy so kort voor hy heen gegaan het daar in Kreeusdorp, in 'n versorgingseenheid, wat hy met drif en ywer gesê, die boodskap van heiligmaking is nie die boodskap van 'n kerk of van iemand nie. Hy sê dit is die boodskap van die Bybel. Die boek wat hy geskryf het, die reguit pad eind uit veilig. Reguit pad eind uit veilig. Hoor wat Josia vir die volk gesê het. Dat Judas 1 vers 24 aan hom nou wat magtig is, hom wat magtig is, om julle van struikeling te bewaar en julle sonder gebrek voor sy heerlikheid te stel met gejuig. God is in staat, hy is magtig om dit te doen. Dan af, gaan jy die pad met hom loop. Gaan jy toelaat dat die Heilige Gees, die leeroorste, dat hy jou lei en dat jy hom tree vir tree gehoorsaam. Mag die Heere vir die genade gee vir ons om eind uit te volhard tot die bassein blaas of tot die Heere vir ons kom haal. Amen. Heere, baie, baie dankie vir die woord, baie dankie vir die besondere sorg wat u openbaar het teenoor die volk, recht deur die woord, tot in die Nuwe Testament, en dat die woord vandag nog waar is en geld vir ons ook in ons lewens. Bid, Heere, dat die woord vir ons kosbaar sal bly, dat die Heilige Gees se werking in ons nie sal ophou, dat ons nie sal afgestomp raak, of teesinnig raak, of oormoedig of groot in onsself raak nie, Heere, maar dat U in U krag en liefde en genade in ons sal werk en deur ons sal werk, Heere, so dat U ons kerk se lot verander, maar dat U ook ons land, Suider-Afrika se lot, kan verander. Ons bid het in die lieflike naam. Amen.